Ek hoop jy het jou koffie reg en ek het vir myself gou 'n bietjie gaan 'n lekker koffie brou en so 'n oomblikie breek gevat en is gereed dat ons laaste sessie. So my hart trek sommer so met 'n punt dat ons ook al aan die einde van hierdie reis van ons is saam met Handelinge. O ja, ek wil jou gou ietsie bys, ekskuus, ek gaan gou die kamera hierso so 'n bietjie draai of my iPad of wat ek opneem, want my ou twee katte kom lê altyd hier as ek praat of baie kere. Nou kyk, hier lê hulle twee. Hallo mense. Daar is hy. So oetheid. Nou ja, in elk geval. Dit is kat wasdag. En dis ons ou twee katte, 17 en 15 jaar oud. So dit help nou nie as ek praat met ons ou kat Kattie, sy is 100% doof, maar nog vol lewe. En die jong ene wat 15 is, Chino, sy is nou weer 'n bietjie blind, sy is bysiende. So hier is my twee katte onder die klank van die Here se woord. Ons is by Paulus se gevangenskap in Caesarea Maritima. Ons het gesien aan die einde van Handelinge 24 hoe die goewerneurskap wissel. Felix word vervang deur Porcius Festus en binne 3 dae, Handelinge 25, dat hy daar is hy Jerusalem toe, die goewerneur, om sy beheer daar te gaan bevestig. Onthou, Palestina was in daai tyd en met name Judea, onder Romeinse beheer, en dit was 'n militêre provinsie wat direk deur die keiser bestuur is, maar die keiser het 'n praefectus of 'n goewerneur gebruik. En hierdie ouens het die al die mag gehad. Ons ken nou vir Pontius Pilatus en nou het ons vir Felix en vir Festus as goewerneurs en nou is hy daar in Jerusalem en daai Jode het 'n langtermyn gee. Onmiddellik wil hulle die ding teen Paulus verder vat. Dis al meer as 2+ jaar. En dan is Paulus daar as Festus in Caesarea is, vers 7. Word Paulus aangekla en dan wil Festus hoor of hy Paulus in Jerusalem kan verhoor en dan verloor Paulus dit, dan sê hy beroep hom op die keiser. En dit is die reg van 'n Romeinse burger om dit te doen. Ja, dit is nie altyd so eenvoudig gewees nie, maar baie keer was dit. En nou kan jy as finale reg voor die keiser verskyn en Festus erken dit. En hy sê vir hom vers 12, jy kan nou na die keiser toe gaan, dit moet in Rome gebeur. En dan, in daardie tyd het koning Agrippa vers 13 en Bernice daar kom kuier in Caesarea Maritima. Nou dit was ook maar weer 'n politieke ding. Nou, jy onthou Herodes die Grote, in wie se tyd ons Here Jesus gebore is, Matteus 1, wat die kindertjies wou doodmaak. Na Herodes se dood het sy ryk tussen sy 3 seuns verdeel. Hulle het so droog gemaak dat die Romeine hulle net afgedank het. Net Herodes Agrippa oorgelaat het as min of meer die prins van Galilea en nog 'n gebied. Jy onthou terwyl Jesus op aarde is, Lukas 13 wil Herodes Antipas vir Jesus sien. Hy is die ou wat Johannes die Doper, jy onthou al daai storie van die onthoofding. In Lukas 23 is Herodes Agrippa en Pontius Pilatus saam daar vir die Paasfees en dan sien Jesus uiteindelik vir Herodes Antipas. As hy dood is en so voort, dan vat die Romeine maar weer die gebied oor. Ons het gesien Handelinge 12 vir 'n kort tyd, tussen die jaar 41 en 44 word Herodes Agrippa koning van hierdie hele gebied, gee die Romeine dit weer, maar dis Claudius. Hy was vriende met Herodes Agrippa en dan gee hy vir hom sommer die hele Palestina. Lekker korrup. Ons gee nie net vir jou 'n kontrak nie, ons gee sommer vir jou 'n land. Ja, korrup. In elk geval. En nou is dit sy seun, so dis die agterkleinkind nou van Herodes die Grote. Dis hierdie Herodes Agrippa die tweede. As ek reg onthou het hy groot geword daar in Rome in die huis van Claudius die keiser. En hy was ook later vriende met Nero wat nou die nuwe keiser geword het. Jy onthou die Romeinse keisers, kom ons dink net geweer keiser Augustus
wat geregeer het tot van 37 voor tot 14 na Christus, eerst Julius Caesar, dan Augustus, dan keizer Tiberius, wie sy tyd Jesus optree. Hy sterf, ek dink hy word vermoor, 37 tot 41 is het Gaius Caligula, dan van 41 tot 54 keizer Claudius, hy word opgevolgd door Nero, van 54 tot 68 na Christus. Dan die vannacht drie keizers, Galba, Otto, Vitellius, Vespasianus wat Jerusalem kom beleer, kry die dinge weer onder beheer, hy word die groot keizer, en sy seun Titus volg hom dan op as keizer. En hierdie einste Titus wat later die keizer word in Rome, wat Jerusalem beleer en vernietig in jaar 70, hy en Bernice, na wie hier verwys word, die suster van Herodes Agrippa, het een lekker verhouding gehad, een slechte verhouding, maar omdat sy een Jood was, daar was soveel antisemitisme daai tyd in Rome, dat hy uiteindelik die verhouding met haar moes verbreek, so hier is een hele klomp, die al die Romeins was aan die ingeskakel, en terloop sê dit vir jou histories, die boekhandeling is. Ek sê aldag vir nie gelowiges en agnostici en kie, ja, ons kan al hierdie ouens, ek bedoel, hulle is goed gedokumenteer, en hierdie Herodes Agrippa en Bernice, wat nou hier vers 13 saamkom, daar was allerlei stories, want dit was sy sister, dat hulle in bloedskande saamgeleef het, ons weet nie, maar hoe dit ook al sy, dit lyk daarom nie heeltemal so nie, maar daar is sterk rumors gewees, en nou kom hy maar oor, want Nero en eers vroeger Claudius het vir hom nou een groter landgebied gegee, so hy het nou een hele deel daar rondom huidige Caesarea Philippi, daai gebied, was sy koninkryk. Nou kom hy bykie keier vir die gouverneur, en dan sê hy, luister bykie na Paulus, hy het nou hierdie groot handelaar, en hy vraag bykie raad by die koning. En dan sê Agrippa vir Festus, laat Paulus bykie kom, Handelinge 25 vers 22, en daar reël hulle, wie's wie, al die manne moet die groot geld in die dipcheckboeke kom, om te kom luister, die generaals, die vooraanstaande inwoners, die Here maak vir Paulus een deur oop, dan word hy ingebring, vers 24, en, want ons in Handelinge 26, Paulus' verdediging, so, onthou jy, wat het ons van Handelinge 20 se kant af, as Paulus in Jerusalem aankom, moet hy eers as te ware by die vroeg kerk verdedig, by die Jerusalem gemeente, dan voor hy woedende skare by die tempel, dan Handelinge 22, dan voor die Joodse raad moet hy praat, dan moet hy hem voor Felix verdedig, as die oons kom, dan voor Festus, nou voor Agrippa. Maar hierdie is nie een verhoor nie. Van die ander was verhoore, hierdie is, bring nou die snaakse ou wat hier nie tronk is, wat hom op die keizer beroep het, waar voor die jode so kwaad is, al drie jaar seker amper hier nie tronk sit. En dan het ons Paulus tweede autobiografiese deur Lukasse oe vertelling van hoe hy tot bekering gekom het. Hy sê vir Agrippa, vers 6, Handelinge 26, ek staan terecht, omdat ek my hoop gevestig het op die belofte wat God aan ons voorvaders gemaakt het. Oor hierdie hoop word ek beskuldig. Waarom is het vir u en ander onmoontlik om te glo dat God dooi is kan opwek? Vers 9, ek het self gedink dat ek alles my vermoe doen teen die naam van Jesus. En dan vertel hy terwyl hy op reis was, vers 12, dis nou Paulus, het hy helder lig oor dag gesien, op die grond neergeval en een stem in die Hebreeus gehoor, wat sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Nou hoor hy ook, ek is Jesus van Nazareth. Paulus het opgestaan, Paulus het gehoor, God sal hom beskerm, vers 17, teen die Jode, en hy sal na die nie-Joodse nasies toe gaan, en jy sal hulle oë moet oopmaak, so dat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Dier om my te glo sal hulle sondes vergewe word en word hulle deel van die volk van God. Vreesloos preek Paulus die evangelie van Jesus Christus voor die wereldse wie's wie.
hier is van die, is die heel belangrijkste ouens in daardie gebied, die konings, die goewerneur, die koning, die hooggeplaastes, en Paulus sit die evangelie boom in hulle gesig neer. Jesus Christus. En dis na 3 jaar sy tronkstraf, as hy so helder en so sterk in sy geloof soos kan kom. En dan sê Paulus, hy was nie ongehoorsaam nie, vers 19. Hy was Damascus toe, hy was Jerusalem toe, toe die Jode hom aangeval, en nou staan hy hier, tot vandag toe, omdat God hom tot vandag toe bewaar het. Al het die ouens gesê, hulle gaan Paulus vang, sê Paulus, onthou jy, waar ons net nou gepraat het, allemaal het geprofeteer, Paulus gaan gevang word, nou sê Paulus, ja, so wat, maar ek is nog in Godse diens, kyk net, hoeveel dieren het God nou vir my opgemaak, al wat julle kan sê, julle is veilig, wat ek kan sê, ek is in die hart van Godse wil. Ja, daar sit alle anouns wat geprofeteer het, en hulle is nou weg, en hulle is nou veilig, en hulle is nou behouwe. En hier staan Paulus, wie onthou ons vandag? Nie die profete wat voorspel het, hulle gaan Paulus vang nie. Ons onthou Paulus, wat in die leeuwse bek instap, een held van die Here, en wat voor hierdie koning staan, en die lig van Christus weerkaats en skyn. En daarom verkondig ek wat die Here sê, vers 23, die Christus moes ly, en hy sou aan Jode en aan heidenasies die lig bring. En net daar trek Festus los, en hy sê, jy is mal man, jou geleerdheid maak jou mal. Nou, hoe voel jy nou as die hoof van die land dit vir jou sê? Is nie sommer net Facebook ookie wat vir jou sê is met jou kop af nie, dis nou die gouverneur. Paulus sê, ek is nie mal nie, ek praat oor die leiding van die Heilige Gees. En allemaal wat die Gees verstaan sal weer, dis die waarheid. Jy moet laat die Gees jou oor oopmaak, gouverneur. En die koning weet dit. Koning Agrippa, ek weet jy glo. Hier vat Paulus een lekker vet een op hom, hy konfronteer hom vers 27, hier is vir my wonderlijke tekst, kom koning Agrippa, hier is hier net informatie nie, hier is hier net een lekker vertooning, Paulus die groot geleerde is op vertooning, in die hele dorp kom bykie vertooning kyk, hoe die koning en hierdie man debatteer nie, TV debat en dan stem ons, soos met die presidentsverkiesings, dan stem ons wie het gewen nie, meneer die onderhoudvoerder, jy moet tot bekering kom, jy moet glo, en ek weet daar is in jou hart geloof, dan sê hy, ha, dink jy, dit is nogal het vers wat baie al bespreek is, vers 28, retories vraag Agrippa, dink jy, jy kan op hierdie een oomblik, hierdie thin slicing, my een christen maak, dier vir my net so hierdie paar dinge te vertel, en dan sê Paulus, of het gauw gaan gebeur, of langer vat, ek bid, dat God nie net vir jy nie, dan kyk Paulus so na amal, maar amal dat hier sit, dat hulle sal word soos ek, sonder die boeie. Is hier nie van die mooiste verse in handelinge nie. Paulus staan in ketangs. Maar sy evangelie is nie in ketangs nie. Waar skryf hy dit? Een van sy gevangenskapbriewe. En ek bid, koning. En ek gee nie om of, jy hoef nie nou een altaarkol, ek gee nie een altaarkol kan maak nie. En jy hoef ook nie vandag tot bekering kom nie. Maar dat jy tot bekering moet kom. Want ek onthou, een Amerikaanse vriend het vir my een keer gesê oor evangelisatie, it's not the number of conversions, it's the number of conversations. Hoe meer conversations jy oor die Here kan hee, hoe meer skep jy die oopbaan vir die Heilige Gees. En ek bid, maar ek bid nie vir julle verboeie nie. Is dit nie mooi nie? Dit is die getuienis van een man wat in Handelinge 21 gesê het, wil julle my hart sag maak? Wil julle my keer om my werk te doen? Wat denk jy so gebeur het as Paulus net daar in Caesarea, maar dat die mag geblei, wel hy is nou ook daar, maar dis daar waar Agabus geprofiteer het, maar dan was hy veilig daar by Filippus hulle, as hy maar net daar geblei het, en maar net elke sondag gepreek het, of net een bybelskool soos ek gehou het, want die hoogste risiko vir jou en vir my is, om te hoop dat die opname werk, en dat ons eindtijd kyk, maar Paulus het sy lewe in gevaar, maar dis hoe God sy wil werk. Daarom kan ek sien, dat Lukas vir ons wil sê, dit is Godse wil, wanneer manne en vrouwe in moeilike plekke is, en nogtans opstaan vir die Here. En toe het hulle gegaan. Jawel, ek kan niemand doen om te glo nie, en ek hoef op nie. En ek verstaan wat iemand bedoel, en jy moet ook hoor hoe my hart klink. Iemand het een keer vir my gevra, Stefan, hoeveel mense het jy al gered? Sê ek niemand nie.
Ek kan niemand red nie. Maar vraag vir my, hoeveel gesprekke het ek al oor Christus gehou? Vraag vir my, hoeveel preke het ek al oor Christus gehou? Wel, ek hou nie telling nie, ek kan nie vir jou sê nie. Ek weet nie hoeveel keer het ek al gepreek nie, ek hou nie boek van my boeke wat ek skryf en alles nie. Nie probleem as ander mense dit doen nie, maar ek wil toch nog nie heel dag daaroor sit en sê, weet jy hoeveel boeke het Stefan al geskryf, en waar nie. Nou dink ek, dit maak saak, dis vir die Here. Maar die ene wat ek weet, Christus red. Ek kan nie mense red nie. Ek kan niemand dwing om te glo nie, ek kan niemand forceer om te glo nie, en maar ek weet een ding, ek ken die Here wat opgestaan het, en wat lewe, o, hy verander harte, maar hy sê, gaan jy en wees my getuie, soos Paulus. En dan is Paulus op die groot see reis na Rome. Wat 'n aangrypende reis. Lukas doen baie moeite om die detail van hierdie see reis, Handelinge 27, vir ons te beskryf. En ek het al 'n paar keer hieroor gepreek, want die leef my 'n stuk diep teologie hierin. Eerstens maak Lukas baie moeite om regtig dit noukeurig te beskryf. Wat vir my net iets vertel van die noukeurigheid van God se woord. Ek wil dit oor en oor sê. Ja, verseker moet jy die evangelie glo. Maar die evangelie waaraan ek vashou is nie 'n mitologiese godsdienst nie. Ek meen, as jy nou enige ander godsdienst in die wêreld van kyk, deur alle eeue, dis mitologie. Dis die gode wat deur en daar is. Wanneer God hom openbaar hom in die geskiedenis. Die God van die Bybel, die lewende God, is die God van die geskiedenis. In die Ou Testament kan jy sy geskiedenis met sy volk in die regte geskiedenis volg. Saam met die Egiptenare, saam met die Babiloniërs, saam met in die tyd van die Babiloniese Ryk, ons kan al daardie geskiedenis dateer. Ek meen, as Jeremia optree, kan ons sien hy wie is die laaste 5 konings onder wie optree. Ons weet van Joachim, ons kan hom precies dateer. Wanneer is dit? 609 tot 598 voor Christus. Ons weet van hom. As daar verwys word na Sedekia, ons weet, as Joachim val en Joachim hom opvolg, net 'n paar maande, dan neem Sedekia oor. Hy is die laaste koning tot 587. Joachim se name staan in die annale van Babiloniese manuskripte. So, is nie een spring nie donker nie, ons kan al die ouwens, dus ek mag het vir jou so bykie in die geskiedenis verbind, elke keer, en nou as hy Rome toe reis, is dit precies so typische skeepvaart gelyk het, dit is goed gedokumenteer in die antieke wereld, en soos hulle nou reis, op pad Rome toe, dit is een handelskip, waarop hulle vir Paulus, hulle sit saam met die Romeinse soldate, hoor ons dat hulle so vers 7 Handelinge 27, Kreta langs Knidus, Salmone, en uiteindelik na by die stad Lasia, en hulle het baie tyd verloor, Handelinge 27:9, dit word gevaarlik, dis winter, en die Romeinse Ryk het skepe ophou vaar, hier so teen middel Oktober, einde Oktober, as ek reg onthou. Ons weet, as ek reg onthou, ek het jare terug een stuk navorsing gelees oor Romeinse skepe, nou probeer ek onthou, maar as ek reg onthou, het meer as die helfte van die koringskepe gesink, en van hy skepe was groot, hulle kon 1000 ton koring nou reken baie mense. So die skepe het gesink, het was gevaarlik. En Paulus sê dit, vers 9 en 10. Paulus is 'n gevangene, maar Paulus is ook die man van die Here aan boord. Ek sê vir julle, daar gaan lewensverlies kom. Moenie vaar nie, die Romeinse offisier het echter meer waarde, vers 11, aan die kaptein en eienaar van die skip, as aan Paulus geheg. Die hawe was nie geskik nie vir oorwintering, hulle wou Phoenix bereik, om te oorwinter. En nou word daar vertel van hierdie reuse storm, vanaf vers 13, in groot detail. Die suidewind, wat hulle tot oor die kus van Kreta gebring het, en toe draaide die wind van die land af noordoos, die Oraculion wind, dit is een baie beroemde berugte wind, en daar is die skip van koers af. En so hoor ons, word die skip gedryf, en nadat die matroose die skip probeer vastmaak het, so dat die skip nie op sandbanke loop nie, die dryf anker laat sak, vers 17, en die volgende dag, vers 18, die skip sy vracht oorboord begin gooi, vers 19, die toerusting,
vers 20, daar lang het die son nie meer geskyn nie. Dis haglike, lewensgevaarlike omstandighede, 'n reuse skip dobber. Vers 21, hulle het moed opgegee om te bly lewe, vers 21, hulle het nie meer geëet nie, en toe gaan staan Paulus tussen hulle. Nou moet jy hoor. Ja, manne, julle moes na my geluister het, dan sal ons hierdie ramp en skade vrygespring het. Wat se ramp het Paulus aanvanklik sê gaan kom, onthou jy vers 10, lewensverlies. Maar selfs in hierdie omstandighede, vers 22, hou moed, niemand sal sy lewe verloor nie. Verlede nag het daar 'n engel verskyn van die God aan wie ek behoort en dien, en hy het vir my gesê, Paulus moet nie bang wees nie. Jy moet nog voor die keizer verskyn en hoor nou, terwille van jou spaar God in sy goedheid die lewe van almal saam met jou op hierdie skip. En dit sal net so gebeur, ons sal ergens strand. Kan jy dit glo? Aanvanklik, sê Paulus, mense gaan sterf. Maar weet jy wat, God is die redder God. God se planne is nie in sement nie, hy is nie Zeus nie. Dis nie hierdie ding van wat baie Christene sê, wat moet gebeur, sal gebeur, daar is 'n doel met alles, jou streepie is getrek, God het alles vooruit beplan. O, hy het 'n plan, maar sy plan is om te red. En as sy kind op die boot is, gaan hy die boot red. Kan jy weer hoor? God red die boot, as die man van God aan boord is. God red Potifar se huis, waar is dit Genesis 37, was Josef in die huis, is eintlik al in Genesis 39. God red daar in die einde, as ek reg onthou, Genesis 39, die tronk, as Josef in die tronk beland, seën hy die tronk. Net soos Paulus lei Josef onregverdig, sit hy van, wat oud is Josef toe in die tronk beland, 18, sit hy vir 13 jaar onregverdig in die tronk, maar God is in die tronk by Josef, hy seën die tronk, omdat die man van die Here in die tronk is, hy red die boot, omdat Paulus aan boord is. Ons het die bootstorie van Jona, dat God is die profeet afboord moet kry, nee, Jona 1, om die boot te red, maar dis nou 'n ander storie. Maar wanneer die mense binne God se wil aan boord is, en dit is God se wil, en daarom red God, hoeveel mense, o ja, 276, hoe weet ek dit? Tek sê dit, vers 37, 276 mense deur een man. En nou moet jy my reg hoor, want dit gaan verkeerdlik. Maar baie ons emigreer ter wille van hulle veiligheid, of bedank by 'n werk ter wille van hulle veiligheid. Geen probleem met emigrasie nie. Ons het amper 5 jaar van ons lewens al te saam in die buiteland gebly, ek en my familie, as ek alles by mekaar tel. Maar veiligheid is 'n eier wat nie die Nuwe Testament se goedkeuring dra nie. En dis my vreemd dat Christen partykeer pad gee ter wille van die veiligheid in plaas van aan boord bly. Want God kan ander mense red. En jy sal in die hemel eendag sien hoeveel mense gered is omdat jy aan boord in die huis, by die werk, in die land was. O, jy moet asseblief in die buiteland wees as jy 'n roeping het om daar te wees. Maar veiligheid, ons het al daaroor gepraat. Dis nie 'n roeping nie. Jy word nie geroep vir veiligheid nie, jy word geroep om vir die Here te lewe. Daarom hou moed, manne. Maar soos wat het mag gaan steur nie, maar die soldate hulle nie, die matroose nie, en hoor jy hoe hulle probeer om hulle self te red, Paulus sê hulle moet nie. Na 14 dae, wat hulle so dobber, so die feit dat die Here profesie gee, Paulus laat praat, beteken nie alles is ewe skielik maklik nie. Paulus sê vir hulle na 14 dae, vers 33, nou moet julle eet. En dan breek hy die brood, dank God, en begin eet. Dit is amper soos die ete van die Here, het laat ons dink aan Handelinge 2, die vroeë kerk het van huis tot huis die brood gebreek, onthou jy? Handelinge 2 daarvan af vers 41, Handelinge 4 vanaf vers 32. Jesus wat saam die mense van Emmaus brood breek, Jesus wat saam sy disippels in Lukas 24 eet, Paulus breek die brood, dank God, en sê vir God dankie. En almal skep moed, en die skip loop te pletter, Niemand word doodgemaak nie, die soldate wil dit eers doen, om die gevangenes dood te maak, en hulle is bang om ontsnap, Paulus sê nee, en die ouens wat swem uit, en die ander ouens plank op planke uit, en dan is hulle daar op die eiland Malta, so daar
hoe naalbij? Ja, ek kan nie onthou nie, so 100 kilometer, oh, nee, is dit so, ek weet nie, nee, is nie so ver nie, maar van die kus van Sicilië af, eiland Malta, nie een reuse eiland nie, en daar is, ontvang die ou koning, hulle baie goed, Publius is sy naam, en daar sit hulle allemaal om een vuur, een slangpik Paulus, hy skud die hand af, en dan denk jy ons, oh, die gode het gekom om hom te straf, want soos meeste mense in die antieke wereld, oorsaak gevolg, as iets slegs met jou gebeur, moes jy iets slegs gedoen het, so nou sê daar ons nie, maar die man is een gevangene, en nou het hy probeer ontsnap, en nou stuur die gode een slang, Paulus kom niks oor nie, vers handeling 28 vers 5 en 6, en uiteindelijk gaan hy na Publius toe, hy bid vir hom, en hy bring die evangelie, en dan as die winter voorbij is, klim hulle op die Dioscuri, een nieuwe boot, vers 11, Alexandrijnse skip, wat ook daar oorwinter het. En dan word die route baie mooi vertel, hoe Paulus daar so al opgaan, teen die kus, uiteindelijk op die Romeinse grootpad, die Via Egnatia beland, en dan al die pad tot in Rome. En teen hierdie tyd is Paulus een redelike bekende. Ach, en hy word dan as een publieke figuur opper dier die christene, of een bekende dier die groep christene daar in Rome, wat al redelik groot is. Want hou Priscilla en Aquila was daar. Jy lees mos in die einde van 1 Korintiërs 16 hoe Paulus, of in die Romeine brief, ek kies Romeine 16, wanneer hy die Romeine brief daar uit Korinthe skryf, dan stuur hy groete van al die mense wat hy in Rome ken. Dis so mooi. Romeine 16, daai eerste klompie verse. En Priscilla en Aquila is daar, en allemaal ontvang hom. En dan word Paulus onder huisarrest aangehou, Handelinge 28, vers 16. Hy het een soldaat wat hom bewaak, en is daar twee gesprekke met die Joodse mense. Nou ons weet dat, onthou jy, ons het vroeger gesien in Handelinge 18, het keizer Claudius, toe hy nog keizer was, die Jode uit Rome uit verbied, as gevolg van een sekere Christus. Toe het ek gesê, ons vermoed het was verwysing na Christus, maar dat Jode verban is uit die stad. Na die tyd het hulle weer teruggekeer, Priscilla en Aquila. Ons vermoed, daar is bewyse van tot 5 synagoges van die Jode in die eerste eeuw in Rome. Party geleerdes reken, daar was so wat 20.000. Rome was die hoofstad van die antieke wereld, die sentrum van die wereld. Dit was die hoofkwartier van die Romeinse keizer, hy daar bly op in Rome. Rome was die beheersentrum en vir Paulus die droom om daar uit te kom. Jy kan maar gaan lees in die Romeine brief hoe hy skryf vir die Romeine, hoe dit sy plan was om nog altyd by hulle uit te kom. Hy vertel in Romeine 15, dat hy met net eers, gesies toch, dit was in die jaar 57, hy met net eers Jerusalem toe gaan, om hierdie geld wat hy ingesamel het, vir hulle af te lever, vir die christene in Judea. Nou onthou jy, ons het ons gesien, uit vir Festus gesê, waar is het vir Felix, Handelinge 24 vers 17, toe gesê ek het Jerusalem toe gekom, om almoese vir my volk af te lever. Dis precies daai gebeure wat ons gelees het, in Handelinge 21, toe hy by Jacobus en die Jerusalem gemeente was. Paulus het al hierdie geld wat hy vir 10 jaar ingesamel het, die collecte vir hulle gebring. En toe is hy nogtans gevang. Ons weet nie eintlik wat gebeur het met die collecte se geld. Lukas vertel nie hoe die Jerusalem gemeente nou polemakiesie gemaakt het nie. Maar dat het baie geld was, het ons nou eintlik kan ons aflei het. Al die medewerkers wat saam met Paulus Jerusalem toe is, net om daarom hy geld sy veiligheid te waarborg, wat Paulus van Galasiërs 2 af by al die gemeentes ingesamel het om Jerusalem te help. En toe word Paulus gevang en nou sit wat 4 jaar later, is waarschijnlijk nou hier rondom jaar 60 na Christus, 57, jaar 57 word hy gevang, hy word Caesarea Maritima toegeneem, hy verskyn voor Felix Festus, beroep om die keizer, as op 'n skipbreek. Arme Paulus, wat te lewe. Genees die Publius daar op die eiland Malta, stap al die pad op, kom in Rome aan, en sy droom word waar. Hy het gesê, ek het hoeveel keer vir die Here gebid, ek moet in Rome kom. Hy vertel in die begin van die Romeine brief, Romeine 1,
is my so aangrypend, hy sê van die Romeine hulle geloof, hy was nog nooit daar nie, het so ver bekend geword. En hy weet, hy wil na hulle toe kom, om vir hulle een charisma, een genadegawe te gee. Maar hy weet, hy sal by hulle ook ontvang. Jo, en dit het my baie geïnspireer in my lewe. Want ek moet maar baie preek en baie gee, dis maar waarvoor die Here my geroep het. En die vorige 17 jaar moet ek maar elke sondag my lewe gepreek het in lockdown en hier in nuwe tyd selfs nog meer. En ek moet baie gee en op 'n dag toe lees ek Romeine 1, toe sê die Here Stefan, deur daai teks hoor ek het, jy moet ook ontvang. So by elke gemeente, by elke geleentheid waar ek praat, het ek 'n klein geskenk en ook nou wat ek in die Here se naam moet oorhandig. Maar die vreugde om ook te ontvang. Ek praat nie van geld nie, ek praat van Christene wat bid. Wat sê die Here het deur sy gees met hulle gepraat. Nuwe dinge wat ek leer by ander Christene. Nou so tussendeur net in koffietyd toe ek gou gaan koffie maak het, ek het letterlik net gou so 10 minute gebreek. Kyk ek gou na my selfoon. En ek het so 'n rubriek in die beeld wat ek nou al vir oor die 16 jaar maandag tot donderdag en saterdag so 'n stukkie skrywe. So 'n wonderlike rubriek vir myself. Ek dank die Here elke dag. En ek het net vandag, hierdie is nou 'n saterdag dat ek opneem, wanneer jy dit kyk gaan dit nou 'n ander tyd wees, het ek 'n stukkie geskryf hier in die begin van Oktober maand oor die grootste evangelis in Japan in die beeld, Johann Sebastian Bach waarskynlik. Ek het ook in 'n boek daaroor geskryf, dit het my aangegryp toe ek het gelees het, van Simon Uwe Netto, wat gewerk het vir United Press International, wat agtergekom het hoeveel Japaneese kom tot bekering. En allemaal luister na Bach se musiek. En meer as 250 jaar na sy dood, wanneer is Bach dood, 1750, is hy die grootste evangelis in Japan. Lyk dit vir ons. En ek het dit nou in die beeld laat geplaas, een stukje die boek uitgetrek en het herskryf. En kryk die mooiste tekste van mense wat sê, en vir my stukke van Bachse muziek aanstuur. En wat net sê, sjoe, dit het hulle geloof so opgebouw. Dat mens, ja, net deur jou presence op 'n boot, Paulus, kan mense gered word. 250 plus, amper 300 jaar na jou dood, kan God nog jou gebruik. Kan hy nog jou getuienis gebruik. En dis wat Paulus, wat ek geleer het by Paulus, nooit gee hy net nie. Christen ontvang ook die genade gawes, wat die Here vir ander gegee het. Nou sê hy in sy geliefde Rome, vir wie hy hierdie super Romeine brief geskryf het, hierdie fantastiese 16 hoofstukke, wat as te ware die evangelie van Paulus so uitrol, waar Paulus vir die Romeine vertel, en hulle het dit nou al gelees gehad, want het is waarskynlik geskrywe net voor sy lang reis daar na Jerusalem toe waar hy gevang is, daar terwyl hy oorwinter het in Korinthe, waar hy vir hulle vertel het, hy skaam hom nie oor die evangelie nie, Romeine 1. Dit is 'n krag van God tot redding. Vir eerste vir die Jood en ook vir die Griek, nie in rangorde nie, maar in volgorde. Dan vertel hy in Romeine 1 vers 17 tot daarby hoofstuk 3 vers 20, dat God baie kwaad is. Hoekom? Alles wat hy oor homself bekend gemaak het, kon mense ontdek. Romeine 1 vers 17 tot wat se 30. Maar wat maak mense? Toe kies hulle om vir God te sê dankie, maar nee dankie. Toe stel hulle in die plek van die ware God hulle eie afgode. Nou vertel Paulus 3 keer in Romeine 1 wat God hulle oorgegee het aan hulle self. En in Romeine 2 vertel hy van die Jode wat dink, hulle die wet, dan sê Paulus, nee, julle die wet, wet help niks, besnydenis help niks, Romeine 2, Romeine 3, dit help niks, later in Romeine 4, hierdie besnydenis enige nut, vat hy vir Abraham, nee, Abraham het eers geglo, en toe het God vir hom die beloftes gegee. So Paulus vertel, dat Jode nie gered kan word, hier die wet en die besnydenis nie, maar dan sê hy in Romeine 3 vers 1 tot 20, alle mense het gesondig, almal het ontaard, almal het afgedwaal. En dan sê evangelie, Romeine 3 vers 21 tot 27, God het nou vir Christus as 'n loskoop, as 'n soenoffer gegee in ons plek, so dat elkeen wat glo gered kan word.
verduidelik hy hoekom het nie deur Abraham kan kry nie in Romeine 4 en in Romeine 5 tot 8 barst die nuwe lewe soos 'n blom wat oopgaan en sy volheid oop. Waar Paulus in Romeine 5 vers 1 sê ons het dan nou vrede met God deur ons Here Jesus Christus. Dan verduidelik hy van hoe hierdie vrede, hierdie shalom gekom het. Hy sê vroeër was ons sondaars, wat hy noem so 'n klompie kenmerke na Romeine 5 daar by vers 9, 10 en 11. Ons was dood in ons sonde, ons was sondaars, ons was goddeloos en ons was swak. Vier dinge, as ek reg onthou. Ons was sondaars, goddeloos, is dood en swak. En toe het Christus op die regte tyd vir goddeloses gesterf. En nou is ons deel van hierdie nuwe Adam, Romeine 5, net daar vanaf vers 11 verder tot die einde van hoofstuk 5. Vertel hy vir die Romeine. Deel van hierdie nuwe Christus. Tweede Adam. Eerste Adam bring dood en oordeel en oor in straf. Nuwe Adam, vryheid, voorspoed in God se oë, die nuwe lewe. En dan in Romeine 6, ons wat dood is, wat saam met Christus gekruisig is, hoe kan ons nog in sonde lewe? Ons is dood, ons is gekruisig daarvoor. Ons is saam met Jesus in sy dood ingedoop, begin Paulus Romeine 6. Daar by vers, tot by vers 11, al die pad deur 14, jy is nou dood, jy moet jouself, hierdie lichaam, jou ledemate, is Christus in, moet jouself dood beskou, jy kan nie meer vir sonde gebruik nie. So sê in Romeine 7 sê, hy sê die ene wat die wet moet jou doen, as jy die wet navolg. Die wet maak sonde meer, het is heilig, maar die wet help nie, maak sonde meer. Die wet maak eintlik hierdie sondige begeertes los, dit is nogal 'n skokkende ding. Hy sê, want die wet kan nie hierdie ledemate van jou onder beheer kry nie. Daarom sê hy, ek ellendige mens. Hy sê, as ek die wetse roete vat, gaan ek net aanhou sonde doen. Wie kan my hiervan verlos? Romeine 7, daai heel aan die einde, Christus. En daarom Romeine 8 vers 1, daar is geen oordeel meer vir die wat in Christus Jesus is nie. En daai groot Romeine 8, een van die superkanon ontplof hoofstukke, oor die Heilige Gees, wat ons nou nie meer slawe maak, nie, maar kinders van God, wat in ons harte uitroep, Abba, Vader, soos later ook in Galasiërs 4. So, na die slot van Romeine 8, vers 31 tot 39. Wie kan ons aankla, wie kan ons veroordeel? Christus het gesterf, hy is aan die regterhand, hy pleit vir ons. Nou is ek oortuig, nie hoogte, diepte, gevare, naaktheid, swaard, magte, kragte kan ons skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus is. En dan uiteindelik in Romeine 9 tot 11 worstel Paulus met Israel, sy uitverkiesing. Paulus sê, ek is bereid om vervloek te word, sê hy, net hy en Moses wat het ooit sê in die Bybel, as God my broers en susters kar het. En dan wonder hy, hoe kan het wees, dat Israel nie glo nie, maar dan besef hy, daar was nog altyd die uitverkiesingslijn, nie almal in Israel is ware Israelite nie, daar is nog altyd net die klein uitverkiesingslijn. En dan Romeine 10, maar geloof is dit waar het gaan. Jy hoef nie op te klim jimmel toe om God te soek nie, of af te klim na die doderheid nie. Geloof is so nabij soos om met jou mond te bely, met jou hart te glo, Christus is uit die dood opgewek en jy sal gered word. Romeine 11 vertel Paulus vir die ouens in Rome, net gou onthou, hy sê, julle moet onthou, julle nie jode. Dis omdat die jode ophou glo het, hulle wat eintlik die ware boom van God is, dat julle soos 'n wilde olyftak ingeënt is. Maar God kan julle ook weer afhaal as julle te vol van julleself is. Maar kan daar nog iets gebeur met Israel? God het nie sy beloftes vergeet nie, al gaan hy nou na die nuwe jode toe. Al is Israel nie net per se die uitverkorenes nie, sal God hulle nie afskryf nie. Daarom, baie moeilike, wat sê Romeine 11:23, so sal die hele Israel gered word. Dan bedoel Paulus weer een klein oorblijfsel. Paulus te hoop dat hulle toch sal bekeer. En dan in Romeine 12 tot 15, voor sy groot groete hoofstuk in 16, skryf hy oor die nuwe lewe, dat ons ons self Romeine 12, 1 en 2 moet gee, as levende heilige offers vir God. In Romeine 12, vers 9 tot aan die einde, dat ons moet goed doen, nie kwaad moet kwaad vergeld nie, ons by die nederiges moet skaar, nie woede moet hê nie, ons vyande vuurrooi van skaamte moet maak, owerhede moet respekteer, Romeine 13, die hele vraag oor sterkes en swakkes in Romeine 14, die hou van heilige dae, en dan een van die kanontekste vir die Christen in Rome, vers 17 van Romeine 14,
Koninkryk van God is nie saak van eet en drink nie, maar van geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. Romeine 15 gaan Paulus voort hiermee en sing hoe dit sal wees as die kerk 'n nuwe simfonie is, waar almal saam die Here dien. Nou sê in daai gemeente, slot van Romeine 8, Handelinge 28. Hy praat met die Jode, maar hy blaas teen die wind. Twee gesprekke het hy met hulle. Hy het eers in Romeine 28, Handelinge 28 vers 16 tot 22 met hulle gepraat, dan het hulle 'n nuwe gesprek vers 23. En dan het hy die koninkryk vir hulle verduidelik, hy het Jesus vir hulle verduidelik, soos ek hoopelik nou vinnig, sjoe, 3 minute onbillik teenoor Paulus gehardloop het deur sy Romeine brief. En dan verduidelik hy vir hulle maar net weer dat wat hy maar altyd getref het, dat die Jode nie wil glo nie. Jesaja het gesê, julle kyk en julle sien nie, julle hoor en julle verstaan nie, julle verstand is afgestomp. Daarom gaan die evangelie ook in Rome, vers 28, weer na die nie-Jode toe. Vir volle 2 jaar, so sluit Handelinge af, het Paulus hier gebly, almal ontvang, en die slotwoorde is die vliegtuig oorgaan. Hy die koninkryk van God verkondig en mense alles oor die Here Jesus Christus geleer. Dit het hy gedoen met die grootste vrymoedigheid en sonder enige verhindering. En so sluit Handelinge af met die verkondiging van die evangelie. Handelinge 1 vers 8, evangelie sal tot op die uithoeke gaan. En nou hier op een van die uithoeke van Lukas se wêreld, ja, hy het geweet Spanje en ander plekke is ook daar, maar die bewoonde wêreld, daar is die man van die Here wat nou besig is om die evangelie van Christus met vrymoedigheid, paresia die Griekse woord, met groot vrymoedigheid, met groot dapperheid, met groot eerlikheid en integriteit te verkondig. Vir baie ons is dit 'n stomp afsluiting. Hoekom hoor ons nie hoe Paulus dood is nie? Hoekom hoor ons nie wat verder in Rome gebeur het nie? Wel, Lukas is nie besig met 'n biografie oor Paulus nie. Hy is nie besig om te vertel hoe Paulus dood gaan nie. En hy het waarskynlik ook presies geweet hoe Paulus dood is. Hy was een van sy helpers. Maar die punt is, dis die werk van die Gees om die evangelie in Jerusalem te vat. En om die evangelie na Judea en Samaria toe te vat. Die rest van Judea en Samaria. En om die evangelie in die Romeinse Ryk in te vat. Sluit af. In hierdie reis het ons die Heilige Gees se werk gesien. Op Pinksterdag het die Gees gekom en mense het in die tale van al die mense gepraat. Dit wat by Babel gebeur het in Genesis 11, die tale verwarm. Dat almal hulle eie tale, want hulle wou God probeer ontroon in Genesis 11. Maar Handelinge 2 laat God al die nasies die evangelie hoor. Maar dit vat mense om dit uit te dra. Daarom het ons gesien hoe daar 'n kragtige kerk in Jerusalem kom. Hoe daar 'n kragtige kerk in Antiochië, in Sirië, heidige Sirië kom. Waar Paulus ook gewerk het. Hoe van daar af die evangelie uitgevat is, reg oor die Romeinse Ryk, met Paulus se reise. Die eerste sendingreis en ook sy sogenaamde tweede en derde reise, waar die evangelie gevat het na Galasië toe, waar die evangelie gevat het na Efese toe, na Korinthe toe, na Athene toe. Terug Rome, Jerusalem toe, waar Paulus gevang is, waar die evangelie gevat het, Caesarea Maritima toe, en nou uiteindelik in Rome. Een man. God het nie so baie mense nodig om sy werk te doen, soos ons dink nie. Hy het nie die regte mense nodig. Mense wat Christus liewer het as hulle eie lewe. Mense wat die waarheid nooit kompromiteer nie, maar wat ook nie blind is om die tye te lees nie. Wat weet hoe dink Jode? En in hulle taal met hulle praat. Wat weet hoe dink Grieke? En in hulle taal met hulle praat. En wat weet, Christus is my lewe. Vir my is die grootste vers ooit van Paulus, Filippense 1 vers 21. Vir my is om te lewe Christus en die sterwe wins. Mag hierdie kort reis waar ons net die vernis afgekrap het, tog 'n paar nuwe skatte uithaal. Mag dit jou inspireer om nuut en vars God se woord te lees. Mag die Heilige Gees, soos wat ons regdeur Handelinge sien, self die uitlegger van sy woord wees. Mag jy aanhou om ou en nuwe skatte uit God se woord te haal. Baie dankie dat ek saam met jou kon gereis het. Mag die Here jou seën totdat ons mekaar binnekort iewers weer sien of in die koninkryk van God waar ons rondom ons Here Jesus sal sit. Kom ons sluit af. Dankie Here vir die kosbare woord en al die mooi woorde van Handelinge. Wees u self die uitlegger van u woord.
skryf dit diep in ons harte. Dankie dat ek saam met soveel mense hierdie reis kon meemaak. Dankie dat ons by mekaar ou en nuwe skatte kan vind in Jesus se naam. Amen. Vrede vir jou.